Carlo Beer staan nader. Hy ontvang een meritetoekenning vir Afrikaans Haaistaal 81,5%, een meritetoekenning en die brandwachtprys vir die beste prestatie in wiskundige geletterdheid 89%, Ereklere vir Akademie vir gemiddelde jaarpunt van 82,4% en hy behaal die 6de klaspositie. Rachel Maneveld Stan Marerikie. Sy ontvang Merite toekennings vir rekenaartoepassingstechnologie 81,5% en levenswetenskappe 85%. Een Merite toekenning en die Nolien Bakkes prijs vir die beste prestatie in verbruikerstudies 81%. Een Merite toekenning en die brandwachtprijs vir die beste prestatie in English First Additional Language 89%. Sy ontvang ereklere vir Akademie vir gemiddelde jaarpunt van 83% en sy behaal die 5de klaspositie. Cornei Dawson. Hy ontvang Merite toekennings vir Afrikaans Haaistaal 83% en rekenaartoepassingstechnologie 85,5%. Merite toekennings en die brandwachtpryse vir die beste prestaties in fisiese wetenskappe 78,5%, wiskunde 80,3% en rekeningkunde 87,3%. Ereklere vir Akademie vir gemiddelde jaarpunt van 83% en hy behaal die 4de klaspositie. Abigail Minaber. Abigail ontvang Merite toekennings vir English First Additional Language 80,5%, rekenaar toepassingstechnologie 80,8%, toerisme 81,8% en geskiedenis 95,5%. Ereklere vir Akademie vir gemiddelde jaarpunt van 83,2% en behaal die 3de klaspositie. Melandri Erasmus. Melandri ontvang Merite toekennings vir Afrikaans Haaistaal 83,3%, English First Edition Language 85,3% en rekenaartoepassingstechnologie 88%. Een Merite toekenning en die brandwachtprys vir die beste prestatie in geskiedenis 98,8%. Ereklere vir Akademie vir gemiddelde jaarpunt van 85,1% en sy behaal die 2de klaspositie.